voortrek. Die skool wat al vanaf 1902 vir vuurwerke in die Oos-Vrystaat sorg. Hierdie dinamiese skool met sy ryke tradisies is toonaangewend met volgehoue en voortdurende vernuwing. Our indoor heated swimming pool is nearing completion, and our new rugby field with its bird's eye view of Bethlehem was a joint venture between proud parents and lively learners. Ons uitgebreide vakpakket bied 'n moontlikheid vir elke leerder. Praktiese en teoretiese vaardighede word met akademiese kennis vermeng om leerders toe te rus vir die keuses wat na skool wag. Well-equipped labs and technological infrastructure create a positive learning environment to supply the spark necessary for academic excellence. Spangees, sportmanskap, toewyding. Dit is die waardes wat trekkers op die sportveld nastreef. Voortreffelike fasiliteite en bekwame afrigters vorm die perfekte kombinasie om jong sportsterre met groot sukses voor te berei vir kompetisie teen die bestes in die land. Vars Vrystaatse berglig en energieke jong mense sorg gereeld vir vuurwerke op en langs die sportveld. Die oefen, die sweet, om alles te gee. Dis die dinge wat ons sal onthou. Ons koshuise, ons trots. Die moderne koshuis bied 'n veilige tuiste vir ons leerders wat weg van die huis af moet studeer. Die stylvolle dekor skep 'n huislike atmosfeer. Van koshuiskos is hier nie sprake nie. Nee, smaaklike boerekos word liefdevol deur ons matrones voorberei. Hier leef en bid ons saam as een regte gesin. Wat op die kalender kan nou belangriker wees as 'n stylvolle sosiale geleentheid? Dan word die skoolrokke verruil vir deftige aandrokke en vanoggend se skoolkind verander in Prins Charming en Cinderella. Sprookies mooi. Our array of cultural activities and productions expose our learners to the stage and lead to the development of well-balanced
and confident learners. As jy 'n trekker is, word jy as mens ontwikkel en kan jy tydens kampe saam met maats pret hê terwyl jy waardevolle lewenslesse leer. Ons 111 jaar oue tradisies is ons trots. Die vastigheid uit die verlede wat ons geanker hou, verskaf ook die vonk sodat ons die toekoms met vertroue tegemoet kan gaan. By Voortrekker is elke kind vir ons belangrik. Kom word deel van ons. Ons sal vir jou die vonk verskaf vir die vuurwerke van jou toekoms.